Want meneer Hini, nou ik was er een prettig hier natuurlijk. Ik liep onbegrip. Ik doe het 2020 toen ik moest realiseren. In COVID ons voorgesproken. Maar het was in de 4-3 weken voor die afspraak. Ik moest alles gecanceld. En hier is ons samen. En is het niet mogelijk dat dit kan gebeuren? In die jaar dat die moeder van Hoërskool Wilgerivier 150 jaar. Die eerste 10 jaar was die Hoërskool Vroegvolk soos die Wes-Kaapse gestap. Is tot stand gebring hier in die gemeente, die NGK, daar die jaren in die 70's. En vir hulle 10 jaar het die moeder hier die dochter groot gemaakt. En die dochter is kaas 5 jaar jonger as die moeder. En hy kan ons die 150ste van die man en die 145ste van die dochter op die besondere manier vier. Zoals hij dan daar niet ziet, met zijn hier als 600 jongen en oor die 30 onderwijzers. En die vlinde, die ouwe gemeenschap en die meestere gemeenschap van God, nie minder nie as het beherde van die onderwijzers volgens, soos in huis uit het al, wees dat als die regering nie doen wat nodig is, dat ons by uitstek, by noote, ons kinders kan toerus vir die toekomst, dan doen ons dit self. En mag ons hier die gemeenskap van God so sien, dat die skool, die dochter van die kerk, met voorbeeld sal gedrag aan u, aan allemaal wat God geroep het om aan hom te behoort. Luister in die plek hoe die Heere jou laat sien. Genade en vrede vir jou van God ons Vader en om ons Heere, Jesus Christus. Amen. Gelief, die wat vir my ons net al so 10, 15, 20 jaar jonger is ons sal nog intellectuele brief opneem. Jong mense het jy net nie. Een brief wat met die hand geskryf is, ons hier op geadresseer die dag aan die week. En vandag is het amper meer op nie speciaal as mens nie elektroniese boodskap kreeg, maar as die geskrewe boodskap van iemand kreeg. Ons ken die postbunde en ons ken Twitter en al die ander sociale media, Facebook as communicatie met jou, WhatsApp met sy vermoe om nie net tekst voor te draan, jou stem voor te draan, maar ook letterlijk jou woorde te maak. Dit is nou hierdie idee van een brief wat in ons skrifgedeelte as geheerde woord as een metafoor gebruik word. En allemaal wat hier Hoërskool Wilgerivier is, weet wat is een metafoor. Maar vir die wat vergeet het, een metafoor is een beeld, een taalbeeld. Is ek een voorbeeld of twee doen, maar gaan jy dit daarvoor verstaan. As jy maar nie afgevraagd, en jou sê, jy is een ester, was het een metafoor wat hy gebruik.
En hy gevoel wat jy kan van hierdie beeld, mense is dit, dis die eigenskappe van mense wat hy in die relatie kan op jou staat maak, jy laat jou nie sonder baie gedoen, jy kan baie druk vat. Of as iemand vir jou so sê, jy het gevlinde en dan met die positieve te doen, dan jy is prachtig. En as jy probeer dan, dan het jy die gevoel van vlinde wat so van een kosmos doen om my ander kosmos doen te gaan. Wat gebeur as iemand een metafoor, een taalbeeld gebruik? Eindelijk speel daar een medium gebeeld in jou kop af. Denk aan die Bijbelse metafoor wat ons so goed ken, Psalm 23. Die Heere is my herde, die Heere is my skatwagter. Die oomblik wat jy dan kreeg met die merk, dan begin die video greep in jou opdraai, vooral as jy jou kan terugplaat in die sandale van iemand wat in die Bijbel gedeeld. Die Heere is my skatwagter. Hoe die skaapwachter destijds daar in Palestina met sy skaapwe gemaakt. Woestijn wereld, en hy het voor sy skaapwe uitgeroep, het op die naam geroep, achter hom aan, wat in kranse en afgronde bevindige pad gevat, naar een plek waar daar groen gras is, en water is, en as het die son voor die son ondergaan, daar in die woestijn, tussen die werke en hekkies, die takkraal gepak, en in die dier van die takkraal gaan leeg, om sy skape te beskerm, die dreigende gevaar. Dan het er video wat ek nou vertel in die woorde, gebeur in jou kop, as jy hoor, die Heere is my herde. Vandaag gaan ons die video greep wat speel. Jy is een kind van Christus, jy is een sekretaris van Christus. Nou een brief, wat is een brief? Dit kan ook ons moderne manier van die boodskap oordraag. Dan sê, die brief maak die afwesige skrywer teenwoordig. Dink jou terug in die tyd toe ons skool staan het. 1870s. En tot van die mense het skans 20 jare vroeger uit die kampuit na die geweste toe getrek en hulle bevestig. En dan vir die familie wat nog toe in die suite het my een brief gestuur. En as na hoe dan 3 maande, 4 maande daai brief die bestemming bereik, maar voel het vir die persoon wat die brief lees, dat Sandy praat met my. Sandy is as het ware in die brief in die woordig. En so, die hier geleerde term, kan ek nie sê, een brief is een gevolmagtigde verteenwoordiger. Die rechtsterminologie. Dis iemand wat dit hier praat ons met mense van, is iemand wat een optie het. Die briefskrywer kan nie selfs teenwoordig wees nie. Nou skryf hy of sy die brief, en dan hoor die brief daai persoon, wat in die brief teenwoordig is. So hou jy hier nie gedagte vas. Die brief is een gevolmagtigde verteenwoordiger. Gevolmagtigde beteken dat die sender van die brief sê, as jy hierdie brief lees, want hier in die brief, as
over het ijs. En dan is het tweede Korintiërs 9 van ons woord. Je ziet die volle vaas, rondom wat opgegraven is, groeien, die hier is in de spetter, zal niet leiden. Moet ik de traditie, dan vertel ik van die briefschrijfpunt van deze tijd. Nee, dus die punt, wat ons van naderbij van trekken. Van die Corinthiërs, die Paulus heeft gezien, dat is een brief van Christus. Die dit wil ik eigenlijk al verwijderen in 10, 15 minuten, was ontmoedigd en een opgebracht. Ons weer leiden van die briefschrijfpunt van deze tijd op die manier. Hier God te stukken. En ons gaan nu daar die verse lees. Hier moet ik dus niet verspreken. Paulus en die woord, die zei, begin ons weer onszelf aanprijs. Of het ons misschien, soos wat die andere mense, aanbevelingsbriewe aan julle, of van julle nodig. Julle is self ons aanbevelingsbrief, geskryf op julle harte, vir almal om te lees en te verstaan. Julle wys dat julle een brief van Christus is, die in ons dienst geskryf het, nie met ink, maar met die geest van die lewende God, nie op klip, maar op die harte van mense. Ons gaan nou twee fokuspunte hê in hierdie gedeelte. Die woorde, julle is een brief van Christus en julle is ons aanbevelingsbrief. Maar, het is nie mense woorde nie. En ons is afhankelijk daarvan dat God deur sy gees ons insiglik in die boodskap van hierdie gesonde. Terwyl dit is jou mense ons bid vir die leiding van die gees. Papier is, of gebruikte kalsmeer,
Door die ink is die permanentmaker van die boodschap. En so goed is dat die ink, dat ou handskrifte of op Latijn manuscripte, wat eeuwen, millennia na die tyd opgegraven word, of ontdek word daar in die boomrande grotte, hulle is nog steeds leesbaar. En dit is hier goed ook in die slapkant. Maar sê dan baie mooi in die begin, maar 10 jaar gaan voorbij en die andere kun jy niet maar meer afstaan. 50 jaar gaan voorbij en die andere kun jy sê. Verblik, weg. Goeie, fixeer die boodskap, en maak die boodskap, kom ons sê, permanent. Die brief, verschillende vormen van briefmateriaal, op die printje is dit een tablet. Ek kom ons soos ons moderne goed met een tablet. Ek sê dit was geen klip of een vast tablet. En die saak waarmee ons bezig is, was dit was geen papieris, wat Paulus sy sekretaris gebruik het. En daar lee die klare briewe, mooi destijds in die brief van jou, opgerol en gereed vir versending. Nou het jy ingeklim in die skoene sandale van die destijdse koningin om net te verstaan hoe het briefskryf gewerk. Nou kan ons met die beeld verheer werk. Hoe is dit nou van toepassing op my vandag? Ons begin met die auteur. Die auteur, ons het woorde duidelijk, as daar staan, julle wysheid in 'n brief van Christus is. Die auteur, die een wat die boodskap laat skryf, is Christus. Hy is die auteur. Hy is die een wat praat, en dan is daar 'n brief wat tot stand kom, as van julle wysheid in 'n brief van Christus is. So, Christus praat, Christus sê wat hy wil hê, geskryf moet word op die papier, en die sekretaris wys dit mooi en skryf dit presies so neer, en daar is die brief, is die gefikseerde woorde, die permanent gemaakte woorde van ons Here Jesus Christus. Hoe staan dit in vers 3? Deur ons diens geskryf. Ek kom mooi. Jy gaan ons dadelik verstaan. Die pen is hier 'n versinnebeeld. 'N beeld van my bediening. In Paulus geval, deur ons diens geskryf, is hoe mense dit omskryf, maar sê Paulus, julle weet ook wat julle was, en hoe moet julle gepraat het, en die woord uitgeleer het, en die boodskap van God oorgedra het hulle toe. So, die pen is die diens, die taak waartoe God jou roep. Jeremia, en mag ek vra, onderwysers wat al hier is, hande op. Julle pa. Jou diens waartoe jy geroep is, is om voor te loop, die pad te wys, om met jou voorbeeld op sowel onderwysers as kinders se harte te skryf. Jy onderwyser wat jou onderwysplig, jou onderwysroeping tot uitvoer bring. Dis jou pen. Dis jy wat natuurlik is die Here se eerste opdrag, ken jou vakgebied sodat jy die leerders, die kinders goed kan toerus op jou vakgebied. Maar dan kom jy saam hoe
oerlede is die sekretaris wat moet skryf op die harte van almal wat God in jou pad praat. En dan wat dit as voordeel die onderwijs is. Maar jou diens op die verskillende terreine van jou lewe, jou beroep, jou taak as huweliksmaat, jou taak as ouer, jou werk, maar jou werkplek. Want ja, as jy mense gaan besoek met die inligting op die nuutste medisyne wat beskikbaar is en gehou, dan is dit roepingsvervulling. So, wat ook al jou beroep is, jou hooftaak is, of as jy in die fase van jou lewe is waar jy in die geleerde naam en te huis van die jaar is, ons het ons nie skaam op gesê, ons is ou mense nie, en die ou mense is te huis is, dat jy daar die diens wat die Here deur jou wil doen, tot uitdrukking wat op is jou nie ook. Hoe sê Paulus het hier so duidelik, nie met gewone ink nie, maar die ink wat die Here vir jou gee is die Heilige Gees. En dan wat is die werk van die ink? Die werk van die ink is om die boodskap van die ink vast te maak, permanent te maak. En dus ek nou op die harte van die mense wat die Here onder my bediening gebring het, in die beroep waarin hy my gebruik, wat die reis waar bepaal, dan is die ink waarin ek my pen, my diens doen, is die Heilige Gees. Die bede dat ek reg hoor, dat ek dit reg skryf, en dan wie weet het, al lyk het, of dit wat ek op my kind sy hart gespreek het, uitgeveeg geraak het, het ek nie weet het, dat hierdie ink, die Heilige Gees, is permanent, en op klip, hier staan nie op klip nie op die harte van mense, so die brief materiaal waarop jy as sekretaris die woorde wat jy hoor van die Here, dit wat jy leer in die Bybel, die brief materiaal wat jy skryf, is die harte van die mense wat God op jou pad dra. Toevallig op dat by die toonbank, my vorige gesels in die tou terwyl jy wag om bedien te word, hoe jy optree met die persoon aan die kant die toonbank, al is daai persoon dom, onkundig. Jy is besig om te skryf op die hart van daai persoon. En die klaarbriewe, in die geval van die Korintiërs, sê Paulus vir hulle, is die klaarbriewe. Hier by ons, kan ons nou sê, die klaarbriewe is jy. Hier, op hierdie stadium in jou lewe, is een brief van Christus. Een brief van Christus, en daar was een klop skrywers, sekretarisse, die in jou lewe. Jou eerste sekretarisse was waarschijnlijk jou pa en ma. Of as die Here dit beskik het, dat jy jou biologiese pa en ma gehoor het, die mense wat die Here voorsien het om die skrywer te doen.
jongens, onvolwassenen. En toen later, jonge meisjes. Dat wij, is dat wel zo veel mensen, is dat geschreven op een manier dat die mensen het dan uitvielen. Want het was veel meer zien, maar zien. Maar je groeit meer van je. Als je terugkijkt naar jouw dame op school, wat je mee doorspoelt wil geven. Maar je ziet, je hebt hem wel getuigd, hoe daar die schrijver mij vermag dit wat ik is. Maar nou, jij is brief van Christus, wat betekent dat? Jij is gevolmachtigde van Christus. Zo, hoe als hij niet, hoe als moet je hem bewegen? Word jij gewees? En, wees hoe je dat schrijft, als je dit besef, als het brief van Christus is, dan betekent het, ik is gevolmachtigde van Christus. Met wie? En als ik nu gelezen word, met die reis, als kind of als kinder, als huwelijksmaat, als kind met mijn bejaarde kinders, als ouder met mijn volwassen kinders, terwijl je echt
gaan ek ook in hoe ek reageer op die onbeholpenheid, die diefstal, die, ek is so weet, ek denk dat ek hier die dorp gaan rij, die slaggapaie, die dom besluit om te sê, jylle het die sonkracht moet wat al, jylle mag nie gebruik in weerkracht. En so soos, hoe ek daarop reageer, wees, wie is die auteur wat op my hand geskryf het? Moet maak dat ek myself glorifeer om elke wettige, wettelike methode te gebruik om te sorg dat bevoegde mense in bestuursposisies beland, plaaslik, provinsiaal en in die regering. En wat is die wettelike manier? Soos moet doen en vandag sorg dat onszelf en al ons nabij mense elke demokratiese middel gebruik. Gaan stem volgende jaar by vroeg om het recht te krijg dat die dwaase op een wettige manier kan opdraag. So, hoe ek optree in ons land met al sy genoegs, hoe daarvan getuig, ek weet dat die auteur wat op my hart laat skryf het deur al die sekretarisse, hy is in die Heer van die heelal. En my rede is dan, Heere, wys vir my ook nie my in my invloedskring as dit is op my plaas, as dit is in die wesigheid die mense wat aan my rapporteer, as dit is in my partie hoe die my wil gebruik om mense se opdrag te verander. Maar jy is nie met brief van Christus, jy is op sekretaris. En daarom moet jou in die sekretaris werk van jou, moet jou oore oor wees net van hom. En wat hoeveel uur moet ek te werk gaan en kryf jou die rechte pen en maak my pen gereed, jou bloed, waar my stap. Julle jongens wat nog op school is, sorg dat jy jou pen skerp maak, goed gekwalificeer raak, om ervaring opbou. Jy moet in die boerderij is, dat jy elke geleentheid om nieuwe technologie te kan vinden en nieuwe wetenskap rondom planten en die spiritiede mag gebruik. Jy maak jou pen gereed, kies die rechte pen vir jou werk. En die ink is dood gereed, die Heilige Gees. Dat ek sê, Here, ek doop my pen, my bediening, my taak, my beroep, doop ek in die ink van die Heilige Gees. En ek skryf bidend op elke hart dat u op my pad trek. En dan kan ek nie anders doen. Nou is ek sensitief vir harte, vir die mense wat God op my pad laat kom om met die Heilige Gees gedoopte pen my dienswerk, my beroep, my roeping om op de harde harte te skryf. En dan sê Paulus in vers 2, ons het die ander jongens broeder nodig van julle of van iemand anders. Destijds, dank julle jou uit. Hier kom Paulus aan om sê nou my as die julle vroeger nie, dan is nie sociale media, die groot verstoot gaan kijk, wie hier die ouwe? As mens, wie is een vreemde man? Durf ons van luister. En toen die gebruik ontstaan, as iemand gaan, Paulus het het self ook gedoen, die moet eers en ander, dan stuur hy al of jy ons brief sal. Hy sê, hoe die mense, sê nou maar in die Efese, die man stuur ek naar jou uit. Ontvang hom, wees gastvry, luister nou, hy is nie mis en ander vir ons. Maar Paulus sê, vir hulle,
die hoogste persoon in die maatschappij om die hele opkeer. Dat een van hulle, op wie sy hart neergeskryf, is jou getuieskrif, jou aanbevelingsbrief. Waar moet jy sit 'n aanbevelingsbrief as dit hier? Hoorspel wil het, omdat 45 jaar gaat. Maar, al weet jy dat jy die school sien, met die school te doen het, maak dit hierdie boodskap van vandag elke keer weer vast word. Dat jy, so myself sê, my einde dubbele roeping, aan die ene kant, is ek met my hart, met my totale menswees, een brief van Christus, wat gelees word, waar ek gaan, wat ek doen, hoe ek praat, wat ek sê, wanneer ek stil ben, en my ander dubbele roeping, is ek is ook sekretaris van Christus, met my pen, my taak, my kop, my lucht, en met die krachtigste punt wat daar kon wees, die Heilige Gees. Amen. Ons gaan op drie maniere reageer. Eers, julle die rom op met gebed. Dan geleentheid om jou liefdesgawe te gee en daarna ons slotsang Psalm 33 se vloedopdigting eerste vers. Maar kom ons bid saam. Ons Vader, Here, ons wil terugskrik van hierdie dubbele roeping. Want ons kan nie anders as om U te loof en te dank dat U ons met ons stikkebede, ons krake en ons bagasie wat ons omdra, dat U nogtans sekretarisse die in ons lewe gebruik het om deur hulle bedieninge op ons hart te skryf. En Here, ons is baie skaam dat mense in ons binneste kyk, maar gee U ons die vrymoedigheid om met ons harte, waarom U laat skryf, op ons mouw te doen, so dat ons waardige gevolmagtig is van U sal wees, oral waarheen U ons stuur. Net so dat ons liewerig om met ons pen, met ons bediening te skryf op die mense se harte wat op ons pad bring. Maar Here, ons hoor die roeping wat U op ons hoor, dat ons goeie sekretarisse van Christus moet wees. Lei ons in die Gees om het recht te krijgen. Ons bid vir ons gemeente, die moeder van ons hoërskool, dat die ook op pad na die jaren 200 die seën sal dat rus op
bid vir die dochter van die kerk. Ons moet luister. Dat ons oor 5 jaar, as dit 150 jaar is, weer sal terugkijk en met moed voor die moesam kyk. Ons vraag dit in afhankelijkheid van u, ons Heer. Jesus Christus. Die liefde van God, ons Vader, en die intieme persoonlijke verhouding met die Heilige Geest, sal met julle